Ek probeer net myself kalm hou. Daar was vanoggend bietjie bloed toe ek badkamer toe gaan. Hulle het gesê om eerder maar net hospitaal toe te gaan. Ek het nog nie enige consistent kontraksies nie, maar ons het die hospitaal gebel en hulle recommend dat ek eerder maar moet kom en seker maak dat alles oukei is. Used to know. So ons het besluit om eers nog bietjie te wag voor ons net hospitaal toe ry, want die hospitaal is soos 'n hele paar kilos van ons af. So ek het op my God se ontbyt gemaak. Drink nou 'n koppie tee en nou time ons net die kontraksies. So ja, as dit optel, sal ons hospitaal toe ry. Alles is reg om te ry, maar ons wil nie verniet ry en dan moet terugkom of baie lank by die hospitaal sit nie. Vir nou drink ek net my tee en probeer myself net rustig hou. Hierdie mag dalk die laaste pump tyd wees. Ek het nou weer begin honger raak, so ek eet nou yoghurt. Probeer myself so rustig en kalm as moontlik hou en net aangaan met my dag. My kontraksies is nog net te ver uit mekaar uit om enigiets regtig te doen. Dit is al 7 uur nou. My kontraksies is nog steeds baie inconsistent. Van wat ek kan aflei, is ek in 'n tipe van 'n early labor. En hulle sê gewoonlik met jou eerste baba kan dit 'n paar uur aanhou. So ja, ek gaan nou maar regmaak om te gaan stort. En letterlik al wat ek vandag gedoen het, was om soos te probeer rus. So ja, ek het voor die aircon gelê en net probeer om rus in te kry, water in te kry en te eet. Alors. Hoeveel minute is my kontraksies uit mekaar uit? Nee man, ja nee. So van wat ek kan time, is my kontraksies asof dit 5 minute uit mekaar uit is. So ja, vir die afgelope uur of so. So ons het besluit ons gaan maar ry. Ek hoop regtig nie hulle stuur my terug huis toe nie.